Punctures, né? Punctures is wat met ons almal gebeur. Ons almal kry 'n puncture somehow, some way. As jy 'n kar het, jy kry 'n puncture, né? Die plugs. Ons almal ken die, né? Vermy dit soveel as wat jy kan unless dit nie 'n groot emergency is nie. Vermy die goed. Ek weet dit is daar om te help met repair en so aan, hè, maar kom ek verduidelik julle net gou 'n bietjie. Kom ek sê dat 'n spyker of 'n skroef of iets deur jou tyre gesteek, né? Kyk gou die breedte van die ding. As jy daai tipe plugs gebruik om die puncture te repair, né? Hy maak die size van hy puncture 3, 4, 5 keer die size van wat dit is. Neem net dit in ag, né? Ek weet daar's baie mense wat glo in dit en ek weet dit werk. Ek weet, ek sê nie dit werk nie. Maar jy kan meer skade ly op die einde van die dag. Hoekom ek so sê, né? Aan die binnekant van jou tyre is daar drade. Nou sodra jy die ding begin so deursit, né, dan breek jy al die drade daar in die tyre. Ek sal aanry as jy kan, ry tot jou naaste tyreplek of repair shop om jou tyre aan die binnekant reg te kan maak met 'n patch of 'n gaiter of 'n mushroom plug, wat ook al hulle gebruik, as wat jy eerste opsie vir die ding gaan. Soos ek sê, jy moet in 'n groot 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 emergency is voordat jy eens oorweeg om dit te gebruik, want jy kan groter skade na die tyd hê. Hy maak 'n klein gaatjie omtrent so groot. Op die einde van die dag, as jy hom van die binnekant af regmaak of dat ding begin weer te lek en jy moet hom uittrek en try die binnekant van die tyre regmaak, dan sien jy hoe groot hy gat is. En in sommige gevalle kan jy die tyre nie eens weer regmaak nie. Meeste van die tyd wanneer hulle hierdie goed gebruik, is op 'n sidewall repair. But trust me, there are even guys with a sidewall repair on a tire wat dit in die binnekant nog steeds kan regmaak. Even though it's temporary, just up until you can afford to buy a new tire. So dit is maar net 'n bietjie raad wat ek vir julle kan gee en net iets wat ek kan deel. Ek is in die industrie in, ek weet van wat ek praat, ek sien dit time and again. Is nie altyd dat once jy die repair gedoen het, dan werk jy sommer nie. Soms sit jy hom in en dan lek jy nog steeds en dan is jy groter moeilikheid, want dan sit jy hom in 'n groter gat op die einde van die dag. Dis hoekom dit belangrik is as jy kan 'n spare wheel het, rather sit jou spare wheel op en dan gaan laat kyk.